Goeiemôre, dit is Woensdag die 16de April. Vanoggend gaan ons saam lees Jesaja 50 vers 4 tot 9. Hier lees ons van die profeet wat by God krag kry ten spyte van vervolging, ten spyte van seer kry en verwerping. As ons aan Jesus dink, in die week voor kruisiging, voor Paasnaweek, hoe Judas hom verraai het, hoe die volk teen hom gedraai het, van halleluja, van Hosanna tot kruisig hom. Jesaja 50 vers 4. Dit is my Heer, die Here, wat aan my 'n vaardige tong gegee het, sodat ek kan weet hoe om vermoeides met 'n boodskap op te beer. Elke oggend maak hy my wakker. Hy wek my oor om soos 'n leerling te luister. My Heer, die Here, het my ore oopgemaak en ek was nie opstandig nie, nie teruggedeins nie. My rug het ek gehou vir hulle wat slaan, my wange vir hulle wat my baard uitpluk. My gesig het ek nie verberg vir beledigings en spuug nie. Dit is my Heer, die Here, wat my te hulp kom. Daarom voel ek nie verneder nie. Daarom het ek my gesig soos 'n vuurklip gemaak. Ek het geweet dat ek nie beskaamd sou staan nie. Hy wat my reg handhaaf, is naby. Wie sal teen my 'n regstryd voer? Laat ons saam plek inneem. Wie is die teenstander in my saak? Laat hy nader kom. Kyk, my Heer, die Here, kom my te hulp. Wie is dit wat my skuldig sal verklaar? Dit is die Here wat ons te hulp kom in 'n onregverdige, vyhandige, sondige wêreld. Hemelse Vader, dankie dat ons weet U is naby. U is teenwoordig. U is die een wat vir ons krag en hoop en vaardigheid gee. Here, mag ons soos Jesus ook deur U krag lewe. Nie met vergelding in ons hart nie. Here, nie met oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand nie, maar regtig met liefde en met genade. Mag ons soos Christus ook gehoorsaam wees aan U roepstem. Here, fokus op U en nie op die wêreld om ons nie. Lewe vir U en soos wat U vir ons vra. Dankie dat ons dit kan saam bid as 'n gemeente, ook in besonder in hierdie lydingstyd. Mag ons met dankbaarheid U verheerlik. Dankie dat ons voor U kan staan met ons nood, met ons vrese, Here, met ons kommer oor môre, maar ook in dankbaarheid oor ons blydskap, oor ons hoop, oor die wete dat U die teenwoordige, almagtige God is, wat in liefde by ons is. In Jesus Christus se naam. Amen.